Nou goed, hier moet ons gebruik maak van die goedermarksmodel om aan te toon hoe daarvan owerheidsbesteding gebruik gemaak kan word om volle indiensneming te bereik. En dan moet ons ook een of ander kommentaar lewer oor die grootte van die toename in owerheidsbesteding wat noodsaaklik is. So ons gaan dan eers die diagram trek en die belangrike punt hier is dat jy is by 'n ewewigspunt laer as die vlak van volle indiensneming. Nou, ons trek nou die asse. Hier is ons vraag en die vlak van produksie, ons 45 grade lyn, wat aantoon die vraag gelyk aan produksie, dis ons ewewigspunte. Hier is ons vraag kromme, en nou moet ons aantoon die vlak van volle indiensneming. En hier is ons huidige ewewigspunt. En jy kan sien daar's 'n gaping tussen die huidige vlak van produksie en die volle indiensneming. En die vraag is nou, hoe kan ons van owerheidsbesteding gebruik maak om van hierdie vlak van inkome na die volle indiensneming te bereik? Nou ons weet natuurlik die ewewigsvlak van produksie is gelyk aan die vermenigvuldiger maal die autonome besteding. En autonome besteding word op hierdie punt gemeet. Om die vlak van produksie te verhoog, het ons 'n toename in autonome besteding nodig en owerheidsbesteding is 'n komponent van ons autonome besteding. So ons het hier 'n toename in owerheidsbesteding nodig. 'n Toename in owerheidsbesteding sal lei tot 'n toename in autonome besteding. Ons het 'n nuwe vraagkromme wat dan by die punt van volle indiensneming is. Nou die toename in owerheidsbesteding is gelyk aan hierdie afstand. Maar ons kry dan hierdie toename in inkome en hierdie toename in inkome is gelyk aan die vermenigvuldiger maal die verandering in owerheidsbesteding. So dit is baie duidelik dat die hoeveelheid toename in owerheidsbesteding hierdie gedeelte is kleiner as die toename in inkome wat noodsaaklik is as gevolg van die vermenigvuldigers effek in die ekonomie.